Welkom kykers by vandag se Voor in die Koor, waar ons die betekenis agter kunstenaars se liedjies ontdek. Slaan my binne is die debuut enkelsnit van die opkomende Afrikaanse kunstenaar Salvador Mouwers wat op 20 Maart 2026 vrygestel is. Die lied dien as die titelsnit van sy debuut EP Binne wat op 25 April bekend gestel was. Salvador sing oor 'n tipe liefde wat nie gebaseer is op die skommeling van emosies en verbygaande neigings van die lewe nie. Hy verduidelik dat sy liefde vir sy vrou tot in die wortels van sy wese strek. Dit is 'n liefde wat nie enige tyd kan verander nie. Deur die titel Slaan my binne te gebruik, skep hy die beeld dat sy liefde hom tot in sy kern of sy binneste bereik het en daar geanker bly. Hy sing nie net oor wat hy voel nie, maar ook oor wie hy gekies het. In elke vers bevestig hy opnuut dat sy sy enigste is. Hy erken dat die lewe uitdagings bied en dat hulle deur moeilike tye al gegaan het, maar die lied verseker die luisteraar.